Ons Vader wat in die hemel is, grote God. Dankie dat ons U so mag aanroep, omdat U self aan ons so openbaar. Dat U ons deur U Heilige Gees volgens die briewe aan Galasiërs, dat U vir ons sê, ons het die voorreg gekry om U Abba Vader te mag noem. En omdat ons U so mag noem, Vader, weet ons daar is 'n band. Daar is 'n band tussen ons en U, 'n onbreekbare band, wat ons 'n genadeverbond noem. 'n Initiëring van U kant en U kant alleen, om na die mens toe te kom in sy en haar sonde. Toe ons dood was, leer hy ons deur die brief aan Efese. Toe ons dood was in ons sonde, het U Jesus Christus reeds laat bestem om al ons skuld weg te vat. En nou staan ons hier en daar's eintlik vanoggend niks anders in ons harte as dankbaarheid nie. Dankbaarheid dat U hierdie God is wat U self in die verbond ook aan ons kom openbaar. Wat na Moses toe kom en aan hom U naam bekend maak. Wat vanoggend na hierdie gemeente toe kom en U naam gaan bekend maak. En Vader, dan bid ons vir die werk van die Heilige Gees in elkeen van ons harte. Breek tog klipharte stikkend en gee vir ons harte van vlees. Maak dat ons harte 'n saailand sal wees wat met die saad van die woord vrug in ons lewe kan voortdra. Dankie dat ons U mag lief hê, omdat U ons eerste lief gehad het. En omdat U deur U Seun Jesus Christus hierdie bruid van U ook so lief het. En hoeveel geleenthede was daar in die geskiedenis waar U deur U Seun soos vir die 7 gemeentes in Openbaring kon waarsku en kon sê, ek spoeg jou uit my mond, ek sluit jou deure, ek maak jou toe. Maar U het geduld, U het lankmoedigheid met sondaar mense. En U beskik dit, Vader, dat hierdie gemeente van U, wat aan U behoort, deur koninkrykswerk mag voortgaan. En dat ons ook ons rol en ons funksie in die liggaam van U Seun sal verstaan. Dat nie almal oë kan wees nie, dat nie almal monde kan wees nie, dat nie almal arms kan wees of bene kan wees of voete kan wees nie, maar dat elkeen van ons 'n spesifieke funksie het om te verrig in die liggaam van Jesus Christus waarvan hy die hoof is. En ons dankie vir daardie spesiale roeping wat ons het. Gee dat ons die krag sal hê om dit te gaan uitleef by die skool, by die werk, wanneer ons saam met vriende is, wanneer ons saam met ons gesinne en ons families is, dat die liefde van Jesus Christus uit ons sal uitborrel. Dat mense wat glo in die wêreld ons sal sien en deur ons werke van dankbaarheid geraak sal wees. Dat ons 'n aangename geur sal versprei in hierdie wêreld wanneer ons rekenskap gee van ons geloof. Hemelse Vader, ons bid vir almal wat vir hulp en vir krag na U opkyk. U sê in Psalm 139 dat ons vir U niks kan wegsteek nie. Tog probeer ons so baie. Tog probeer ons so baie keer alles inhou en alles vir onsself hou en U sê kom na my toe. Kom na my toe. Almal wat vermoeid en belas is en ek sal vir julle rus gee. Daardie rus, daardie vrede, daardie shalom wat alle verstand te bowe gaan. En dit is vir daardie vrede, Vader, waarvoor ons bid vir elke geestelike familielid van hierdie gemeente wat vandag in beproewing verkeer. Ons kom nederig voor U, wanneer ons nou U woord gaan lees. Gee dat U sal praat en gee dat ons sal luister. In Jesus se naam. Amen.
Eksodus 3 is 'n besondere hoofstuk uit God se woord. Die agtergrond daarvan kom ook in die prediking na vore. Ek wil net vir ons hier 3 verse lees. Hierop het Moses tot God gespreek. Maar as ek by die kinders van Israel kom en aan hulle sê, die God van julle vaders het my na julle gestuur en hulle vra, hoe is sy naam? Wat is sy naam? Wat moet ek vir hulle antwoord? En God sê vir Moses, ek is wat ek is. Ook sê hy, so moet jy die kinders van Israel antwoord. Ek is, het my na julle gestuur. Toe sê God verder vir Moses, dit moet jy aan die kinders van Israel meedeel. Die Here, die God van julle vaders, die God van Abraham, die God van Isak en die God van Jakob, het my na julle gestuur. En let nou mooi op wat sê God aangaande sy eie naam. Dit is my naam vir ewig. En dit is my gedenknaam, anders vertaal verbondsnaam, van geslag tot geslag. Ons gaan hierdie verse is op die bord vanoggend as kerngedeelte neem. Geliefde gemeente van Jesus Christus, om 'n naam te verstaan is eintlik uiters belangrik. Ons leef nie vandag meer in daai kultuur waar jy eintlik 'n naam hoef te verstaan nie. Jy het 'n naam, maar baie van ons weet nie eers wat beteken ons naam nie. Dit het anders gewerk in die tyd van die skrif. Daarin is aan 'n individu 'n naam gegee, maar jou naam was deel van jou wese. Jou naam het jou persoonlikheid uitgemaak. Jou naam was jy. Jou naam was jou DNA. Byvoorbeeld, Eva beteken, Adam noem haar moeder van almal wat lewe, en dit is sy ook. Abraham beteken vader van die volkere, en dit is hy ook, vanweë die verbond. Moses beteken letterlik uitgetrek uit die Nylrivier uit, en dit is hy ook. En nou kom die vader en hy moet vir sy seun 'n naam kies. En hy beroep homself nie op 'n familienaam sodat oupa en pappa gelukkig kan wees nie. Hy stuur sy seun na hierdie wêreld met die naam Matteus 1 vers 21, die katekisme sê dit ook. En sy sal 'n seun baar en jy moet hom Jesus noem, want dit is hy wat sy volk van hulle sondes sal verlos. En nou leer die katekismes ons wat beteken Jesus. Jesus beteken verlosser. Met ander woorde, in die konteks van die skrif is Jesus se naam nie Jesus nie, hy is Jesus. Dit is sy wese, dit is sy DNA, hy is verlosser. En nou is daar 'n goeie toets, want baie keer ontstaan daar verwarring. Baie keer ontstaan daar verwarring oor iemand se naam. Dalk is jy nie goed daarmee om name te onthou nie. Dalk het jy al vir 'n tyd lank in jou lewe geglo 'n persoon se naam is dit, en toe hoor jy eendag iemand praat oor die persoon en dit is toe glad nie sy naam nie. Dalk gaan dit jou skok, maar jy doen dit 10 teen 1 met die naam van die God wie jy ook aanbid. Jy maak staat op wat mense vir jou sê sy naam is. Jou voorgeslagte, die Engelse vertalings, die Hollanders. Maar ek vra jou vanoggend een ding. Het jy al ooit die moeite gaan doen om God se ID-boek, sy identiteitsdokument te vat en dit oop te maak en te hoor wat kom uit sy mond uit, wat hy sê sy naam is? Het jy dit al gedoen? Elke persoon het 'n identiteitsdokument wat vir jou wys, hierdie is my naam. En dan kan daar nie meer gestry word nie. En dit is ook nie anders met God nie. En so het ons deur die geskiedenis God se naam vergeet. En nou kom wys hy vanoggend weer vir ons sy ID-dokument, sy woord, sodat jy self kan hoor en kan lees wie God sê hy is. Dit is die wonderlike van die God wat ons aanbid.
Hy wil nooit sonder 'n naam in 'n verhouding staan met ons. En dit is waarom die woord in Genesis 1 vers 1 begin met sy naam. In die begin het God die hemel en die aarde geskaap. God, Elohim, God van die heelal, dis wie hy is. Met ander woorde, dis vir hom lewensbelangrik om homself aan jou bekend te stel, sodat jy hom reg kan ken. Voordat jy in 'n verhouding met iemand kan tree, dis 'n algemene beginsel onder mense ook. Voordat jy in 'n verhouding met iemand kan tree, doen ten minste die moeite om die persoon met wie jy in 'n verhouding is se naam te leer ken. Dis die eerste ding wat jy tog doen. Nou wil God in 'n verbondsverhouding met jou tree, maar nie sonder om jou sy verbondsnaam te leer ken. Want dit is die probleem wat ons vandag in die geloof het. Ons roep die ewige God aan op 'n mensgemaakte, mens uitgedinkte naam, en nou gaan dit jou skok, die woord Here. So terloops, die woord Here, of soos die Engelse, ons het van die Engelse af oorgeerf het deur tradisies, die woord Lord, is van die Engelse oorgeneem. So, dis 'n woord wat eers in die 1300s na Christus sou ontstaan gehad het. Hoe kan God vir Moses sê, ek is die Here, as hierdie woord eers 1300 jaar na Christus vir die eerste keer gebruik is? Word vertaal met houer van brood. Ryk mense wat daai tyd rondgeloop het met bakkies brood en vir die armes brood neergegooi het op die grond sodat hulle soos honde kon eet. Dis wat 'n Here was. Later was 'n Here iemand wat grond besit het. Later was 'n Here iemand wat in die parlement gesit het. En dan kry ons hierdie sprekers wat voor mense staan en hoe begin hulle toesprake? Dames en wie? Here. Lords and ladies. Mense is ook lords. Mense is ook Here. Elton John is ook 'n lord en soveel ander wie die sogenaamde koning van Engeland met 'n swaard op die skouer slaan. Hulle is ook lords. Ons is ook Here. As 'n paar mans bymekaar kom, hulle gedra hulle self, dan word daar verwys na ons as Here. As 'n man, en nou gaan jy dink dit is snaaks, maar dis die waarheid. As 'n man 'n toilet soek, dan gaan hy na 'n deur toe waarop daar staan Here. Ons verklein neer ons God. Ons maak hom klein. Ons maak dat hy sy ons speelmaatjie is. Ons noem hom Here. Dis in elk geval 'n titel, dis nie eers 'n naam nie. Die Here. En nou wonder ons, hoekom voel hy so ver van ons af? Ons bid vir die Here, maar hoekom voel hy so ver van ons af? As daar iemand op 'n afstand van jou af staan, en jy besluit sommer in jou kop, of jy het by iemand gehoor, dis sy naam, en jy skreeu daai naam vir hom, gaan hy reageer as dit nie sy naam is nie? Nee. Psalm 9 vers 11 sê vir jou duidelik, en hulle wat u naam ken, sal op u vertrou, omdat u die wat die soek, en nie verlaat nie. Wat is u naam? Mag ons soos Moses vanoggend vra, wat is u naam? Vergeet die tradisies, vergeet die Engelse en die Hollanders. Sê u vir my, wat is u naam? Vir jou wat moeite gedoen het om vanoggend hier te wees. Vir jou wat moeite gedoen het om God se identiteitsdokument te vat en te wil weet wat die naam is waarvan hy praat, waar Jesus bid, laat u naam geheilig word. Dis die eerste bede van die Onse Vader, die belangrikste bede. Laat u naam geheilig word. Wat se naam? Die naam wat hy in ons openbaar het. Moses sit dalk in dieselfde situasie as wat jy vanoggend sit. Israel is in Egipte in slawerny. Moses sien hoe 'n Egiptenaar een van sy volksgenote slaan, en dan word hy kwaad, hy slaan hierdie Egiptenaar dood en hy begrawe hom in die sand. Iemand sien hom, Eksodus 2 vers 12, en as hierdie nuus by Farao, die koning van Egipte uitkom, Moses 'n dooie man. Hy loop met 'n teken op sy rug rond. En daarom vlug hy. Hy vlug na Midian toe. Intussen gaan dit net slegter met Israel in Egipte. Soveel so dat hulle begin weeklag. En dan dink God aan sy verbond met Abraham, Isak en Jakob. Hy dink aan Moses in sy alleenheid daar in Midian. En dan roep hy hom om Israel
uit Egipte uit te gaan lei. So, wat het in Moses se lewe so drasties verander? Dat hy vir die een oomblik van sy lewe vir sy lewe vrees en vir die volgende oomblik opstaan. Opstaan saam met sy volksgenote, medegelowiges in verdrukking in 'n vreemde land. Om hulle deur God se sterke arm uit Egipte te verlos. Daar moes iets in Moses gebeur het. Daar moes iets in Moses plaasgevind het. En wat plaasgevind het is, God het die wese van sy naam aan Moses bekend gemaak. Psalm 9 vers 11. Omdat hy God se naam leer ken het, kon hy vertrou. Psalm 9 vers 11 sê dit, as jy sy naam gaan leer ken, gaan jy leer om hom te vertrou. Psalm 91 sê dit, ek sal hom beskerm, omdat hy my naam ken. Die mooi van hierdie ontmoeting is, God wat vir Moses roep, en in vers 11 sê Moses, wie is ek? Wie is ek eintlik? Ek is maar Moses, ek is klein en ek is elendig. En dan kom God na hom toe in hierdie teks en dan sê God, weet jy wat, dit gaan nie oor wie jy is. Dit gaan oor wie ek is. Ek is. Dalk vind jy vanoggend vir die eerste keer in jou lewe uit, dis die God wie jy aanbid se naam. Jy kan hom aanroep op die wese van sy naam. In jou eie taal, vertaald, kan jy hom aanroep. Jy kan hom in Afrikaans aanroep. Naamlik sê hy, ek is. Dis sy verbondsnaam. Dit staan in sy identiteitsdokument. Nie deur mense uitgedink nie, deur homself benoem. Jy kan nie daarmee stry nie. Sy woord het homself aan jou geopenbaar. En nou kom die Bybelvertalers in Afrikaans, hartseer, skandelik. En hulle laat ons die wese van sy naam vergeet, deur hierdie naam van hom ek is, 6828 keer uit die skrif uit te vertaal met hierdie platvloerse titel, wat niks meer beteken as 'n paar mans wat by mekaar kom. Die Here. Omdat die eerste Hebreëse teks nie konsonante ingehaat het nie, en die Jode bang was om hierdie naam uit te spreek as gevolg van die oortreding van die 4de gebod, die 3de gebod liewer, het hulle later vokale by hierdie naam gevoeg, wat uitgespreek kan word. En dit is hoekom sy naam uitgespreek word as Jehovah. En weet jy wat is die wonderlike van God se naam? As jy dit gaan verstaan, gaan jy verstaan waar die wese van sy naam gaan. Die naam wat jy daar op die bord in rooi sien, ek is wat ek is, of ek is in Hebreëus presies dieselfde stamwerkwoord as die naam wat hy aan ons gee, daar waar jy sien Here doodgetrek is, en in hakies staan Jehovah. Ek is beteken Jehovah. Jehovah beteken ek is. Kom presies van dieselfde Hebreëse werkwoord wat beteken om te wees of om te bestaan. So, hierdie twee aspekte van sy naam word nou sinoniem met mekaar gebruik in die teks. Kyk wat sê hy in vers 14. Hy sê, ek is het my na julle gestuur. So God noem homself, ek is. En dan sê hy in vers 15, presies, Jehovah het my na julle gestuur. Met ander woorde, God self gebruik die woord ek is en dan die vokalisering van sy naam, Jehovah, presies dieselfde betekenis, gebruik hy in 'n parallel. En dan sê hy een ding, en dit wil ek hê moet ons asseblief onthou. Dit, sê God, dit is my naam vir ewig. Dit is my gedenksnaam, dit is my verbondsnaam, van geslag tot geslag. Lyk my die ewigheid het intussen opgehou. As God sê, dit is my naam vir ewig, maak nie saak, die ewigheid het opgehou. Want ons het die wese van sy naam vergeet, deur 'n ander naam te aanbid. God se identiteitsdokument lê vanoggend oop voor jou. Die vraag is, gaan jy die moeite doen om dit wat hy aan jou geopenbaar het vanoggend in jou lewe sigbaar en prakties te maak? Ons is nie hier besig met iets vreemds nie. Ons is nie hier besig met iets ongereformeerd of charismaties nie. Die hervormers, Johannes Calvin, Martin Luther, hulle het van Jehovah gepraat, deur en deur,
Die groot gereformeerde baptis Charles Spurgeon praat in sy kommentare van Jehovah deur die bank. Selfs die Sotho vertaling is ons Afrikaanse vertalings ver voor, as daar in Psalm 23 vers 1 staan, en jy hoef net een woord hierna te luister. Jehovah kemodise waka. Jehovah is my herder, nie die Here nie. Here is 'n paar mans wat by mekaar kom, dames en here. Jehovah, ek is my herder. Dit is so belangrik om te besef waarom hy hierdie naam vir homself kies en toeëien. Dit is deel van sy wese, is deel van sy DNA. Dis suiwer Godsopenbaring en dit is die implikasie vir jou geloofslewe. Want hoe meer jy nou, as jy hier gaan uitstap vandag en jy hierdie ding gaan in jou kop begin maal, hoe meer jy dink oor die wese van God se naam, ek is, hoe groter invloed gaan dit op jou vertroue hê teenoor ek is. Onthou Psalm 9 vers 11. En hulle wat u naam ken, sal op u vertrou, omdat u die wie soek en u hulle nie verlaat nie. Maar waarom is hierdie naam ek is so waardig? Waarom boesem dit soveel vertroue in? Want uit hierdie naam wil ons graag 'n paar afleidings maak vir jou geloofslewe, van vandag af aan. Ons kan sonder twyfel sê, as God sê, ek is wie ek is, dan gee dit my die versekering, hy bestaan werklik. As jy die ateïs op die TV, op die radio hoor praat, ja, maar ons kan nie God sien nie, so ons kan hom nie bewys nie, die wetenskap sê dit, ek is, ek bestaan. As jy die woord Here hoor, wat sê dit vir jou? Niks. As jy die woord ek is hoor, sê dit vir jou iets van die wese van God. Ek bestaan. Sy naam eien aan hom bestaansreg toe. Christus kom openbaar hierdie naam van hom in Openbaring 22 vers 13 aan die einde van die skrif. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die eerste en die laaste. Tydloos, onveranderlik, van ewigheid tot ewigheid. God. Maar nie net bestaan hy nie, geliefde kind van God. Die wese van sy naam spel ook uit dat hy onveranderlik is. Van voor die skepping tot in ewigheid is hy God. Ons as mense kan nie die toekoms sien nie. Ons kan nie die uitkoms van 'n situasie bepaal nie en daarom moet ons baie keer 'n situasie evalueer in ons lewe en sekere aanpassings maak. God egter is onveranderlik en niks gebeur buite sy raadsplan. Hy ken die uitkoms voor die situasie homself voordoen in jou lewe. Hoe mooi openbaar hy dit nie aan Maleagi as hy sê, want ek, Jehovah, het nie verander nie. En weet jy wat sê hy dan? Ek is. Maleagi 3 vers 6. En omdat dit die geval is, moet ons besef dat God nooit by ons gaan aanpas nie. Die gereformeerde leer is so trots daarop om dit te kan sê. God pas nie by ons aan. Ons luister na sy woord en ons pas by hom aan. So daar lê by verantwoordelikheid by elkeen van ons vanoggend om 'n opdrag van sy woord by hom aan te pas. 'n Praktiese voorbeeld is 'n ouer leer nie sy of haar maniere by hulle kind nie. Dankie tog. Of dit is 'n kind wat sy maniere leer by sy ouers. Is dit die ouer wat die kind benoem of is dit die kind wat die ouer benoem? As God vir jou sê, dit is my naam, hierso is my ideeboek. Dit is my naam vir ewig. En jy wil dit nie glo nie. Waar lê die fout? By God of by jou? Hy wys dit vir jou. En steeds is dit vir baie nie genoeg nie. Gaan hier uitloop en Here tot die wederkoms. Want pappa en oupa het my so geleer. My tradisie is vir my belangriker. Want dit is vir ons so lekker. Vir die mens so lekker om God na sy vlak toe te trek. Ons sien dit baie in charismatiese kringe ook.
Praat met God asof hy een of ander speelmaatjie is. Praat met God asof hy sommer maar 'n titel dra van 'n paar mans wat by mekaar kom. Dit is presies wat ons gedoen het met die uitvertaling van die wese van sy naam in die woord. En dis gewoonlik mense wat eerste uitroep, Here, Here, wat nie idee het wat die wese van sy naam behels nie. En daarom sê Christus, nie almal wat vir my Here, Here sê sal ingaan in die koninkryk van die hemel nie. Maar geliefdes, hierdie naam het 'n verdere implikasie vir elkeen van ons vanoggend. Want Eksodus 3 is nie die laaste keer. Jy kan ook nou sê, ja, maar hy het dit net een keer gesê so. Is nie die laaste keer wat hy homself aan ons kom openbaar as ek is. Ek is ego deur die hele skrif. Die wese van sy naam bring ons tot by die voete van Jesus Christus in die Nuwe Testament. Hy is die volle openbaring van die Vader aan die mensdom. En dit verduidelik hy aan ons in Johannes 8. Hoor tog mooi. Johannes 8 vers 56, waar hy vir die Jode in die sinagoge sê, Abraham, julle vader, het hom verheug dat hy my dag sou sien, sê Jesus nou vir die Jode. En hy het dit gesien en hom verbly. Toe sê die Jode vir hom, u is nog nie eers 50 jaar oud nie. En het u vir Abraham gesien? Jesus sê vir hulle, hoor mooi, voorwaar, ek sê vir julle, voordat Abraham was, is ek. Letterlik vertaal, ek is. Dan vat Jesus die wese van die goddelike drie-eenheid se naam vas in die Johannes Evangelie, as hy op 7 verskillende plekke gedurende sy lewe hier op aarde sê, ek is die brood van die lewe. Johannes 6. Ek is die lig vir die wêreld. Johannes 8. Ek is die deur vir die skape. Johannes 10. Ek is die goeie herder. Johannes 10. Ek is die opstanding en die lewe. Johannes 11. Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Johannes 14. Ek is die ware wynstok. Johannes 15. Hoekom sal jy hom anders wil aanbid? As dit die wese van die goddelike drie-eenheid is, wat homself aan jou kom openbaar. Nou gaan dink jy oor hoe Jesus bid. In die evangelies, gaan soek. Daar is die een plek wat Jesus sy Vader Here noem. As hy bid, dan bid hy ons Vader wat in die hemele is. Nie een keer nie. Selfs in sy donkerste uur, as hy gevange geneem word om gekruisig te word. Hoor die krag van hierdie naam, ek is. Hy staan daar, hy moet gevange geneem word, en dan vra hy vir hierdie 600 Romeinse soldate wat hard gewapen is, saam met die skrifgeleerdes, saam met die fariseërs, saam met Judas Iskariot wat soos 'n klomp mense wat 'n hond wil vang met stokke en kettinge kom. Vra hy vir hulle, wie soek julle? Wie soek julle? En hulle antwoord hom, Jesus die Nasareëner. En Jesus sê vir hulle, dit is ek. Weet jy wat staan daar letterlik? Ek is. En weet jy wat gebeur toe? Judas sy verraaier het wat by hulle gestaan het. Toe hy dit sê, hierdie met ander woorde, toe hy dit sê, ek is, het hulle agteruit gegaan en op die grond neergeval. Johannes 18 vers 5 tot 6. Jy het al baie keer in jou lewe gewonder, hoekom voel my geloof so kragteloos, as elke tweede of derde woord Here, Here is. Probeer hierdie krag. Ek is. Spreek dit teenoor die ongelowige. En hy sal val. Hy kan nie staande bly nie. Hy kan nie staande bly nie. 600 uiters bekwame gewapende soldate van die kragtigste weermag in die wêreld val soos 'n klomp lampsakkiges op die grond. As Jesus sê, ek is. Want dit is die wese van die godsnaam. En die ongelowige kan dit nie hanteer nie. Hulle ore kan dit eenvoudig en hulle liggame kan dit nie hanteer nie. As hy sê, ek is, dan val hulle. Die ongelowige, die wat God se bestaan ontken, die Christus kruisenaars, kan die wese van hierdie naam nie begryp nie.
Hulle tuimel agteroor. Hulle val op die grond. Maar na wat jy vanoggend gehoor het, is eintlik lewensgevaarlik om te weet. Na wat jy vanoggend weet, dalk vir die eerste keer in jou lewe, wie God regtig is, wie die God wie jy aanbid regtig is. Jy het dit nie by iemand gehoor nie, is nie hoor sê nie. Jy het dit vanoggend in sy identiteitsdokument gesien. Jy ken die wese van sy naam. Nou moet jy, soos Psalm 9 sê, leer om hom te vertrou. Dit is ware geloof. Kennis en vertroue. Daarom weet ook hoe mooi hierdie naam in jou situasie in jou lewe spreek. Deur jou beproewing, deur jou swaar kry. Soos met Moses. Nie oor wie jy is nie, maar oor wie hy is. As jou gesondheid nie meer is nie, dan kom hy vanoggend na jou toe en hy sê vir jou, ek is. As jou finansiële stand nie meer is nie, dan sê hy vir jou, ek is nog steeds. As jou geliefde nie meer by jou is nie as gevolg van die dood, dan sê hy vir jou, ek is. As jou veiligheid nie meer daar is nie as gevolg van 'n onbekwame regering, dan sê die God wie jy aanbid vir jou, ek is. As moedeloosheid en depressie jou oorrompel, dat jy voel dat jy nie meer wil wees nie, jy wil nie meer hier wees nie, dan kom die God wie jy aanbid na jou toe en hy sê vir jou vanoggend, ek is. Want die profeet Jesaja het geprofeteer wat vanoggend met jou gebeur het. Jesaja 52 vers 6. Daarom sal my volk, en hy praat hier, Jesaja, die laaste gedeelte van Jesaja, praat van net voor die wederkoms. Daarom sal my volk my naam leer ken. Daarom sal hulle weet op die dag dat dit ek is wat spreek. Hier is ek. Toe sê God vir Moses, ek is wat ek is. So moet jy die kinders van Israel antwoord. Ek is het my na julle gestuur. Dit is my naam vir ewig. Dit is my gedenknaam, van geslag tot geslag. En jy het dit in sy identiteitsdokument vanoggend gesien. Amen. Hemelse Vader, grote God, die krag waaraan U naam lê, die wese van U naam. As U na die sondaar mens toe kom, moedeloos Moses in sy angs, en U kom wek hom op en sê vir hom, ek is, het my na julle gestuur. Dan gaan dit nie meer oor wie ons is nie. Dan gaan dit nie meer oor ons opinies nie. Dan gaan dit nie meer oor wie ons gedink het U is nie, maar dan gaan dit oor wie U is. U is Jehovah, wat uit die Hebreëus vertaal kan word in ons eie taal Afrikaans, met die wese van U naam. Ek is. Mag ons, o God, as gemeente leer om U so te aanbid. Mag U Gees ons daartoe help.